Daagliks in Kos, 7 Mei 2025. So wat is nuus? Wawelpark is weer oop vir gaste. Die Vermaasdrifbrug is weer oop en skoon en Wawelpark bestuur het op hulle Facebookblad genoem dat die skoonmaakwerk voortgaan, maar dat meeste geriewe oop is vir besoekers. Hou die deure van jou motor gesluit as jy deur Klerksdorp se CBD moet ry. In Ouer Tamboestraat, by die verkeerslig by Arendors, het booswigte mense se motors se deure probeer oopmaak. Dieselfde het gebeur by die verkeerslig by Binnelandse Sake. Die booswigte probeer jou uit jou motor uitlok deur voor te gee dat daar iets fout is met jou voertuig se wiel, so wees uiters versigtig. By Pick n Pay Hyper in Buffeldoornweg is minstens 2 bejaarde dames beroof by die Capitec teller masjien buite. Mense word gemaan om versigtig te wees en eerder binne Pick n Pay by die kassiere kontant te trek. Het julle agtergekom dat besprekingsgroepe op Facebook deesdae meer gaan oor al die advertensies as enige soort bespreking? Meeste van die besprekinggroepe is oorgeneem deur advertensies en mens moet wonder of mense nog deelneem aan enige soort gesprekke. Hoe voel julle oor hierdie verskynsel? Die uitvoerende burgemeester van die stad Matlosana, raadslid Fikile Mhlophe, saam met die speaker van die raad, raadslid Stella Mondlane Ngwenya, het 'n oop uitnodiging aan die inwoners van die munisipaliteit gerig om deel te neem aan 'n openbare konsultasievergadering wat geskeduleer is vir vanaand, Woensdag 7 Mei 2025. Die sessie sal om 4 uur plaasvind in die auditoriumsaal by die Burgersentrum in Klerksdorp. In ooreenstemming met die Wet op Munisipale Finansiële Bestuur 56 van 2003 poog die proses om te verseker dat gemeenskappe goed ingelig is en betekenisvolle bydrae kan lewer tot munisipale beplanning. Inwoners, belanghebbendes en lede van die publiek word aangemoedig om die vergadering by te woon en hulle stem te laat hoor oor sake wat die plaaslike infrastruktuur, dienslewering en gemeenskapsontwikkeling oor die volgende 3 jaar sal beïnvloed. Vir meer inligting kan die publiek die stad Matlosana kontak by 018 487 8002 of 4. Brandstof is van vandag af goedkoper. Die nuwe pryse in Klerksdorp is nou vir 93 petrol R21.29 per liter en vir 95 petrol R21.40 per liter. 0.05% diesel is R18.90 per liter en 0.005% diesel is R18.94 per liter. Kusgebiede is natuurlik ietwat goedkoper. Kom ons hoop dat dit bly goedkoper word. As jy enige nuus wil bydra tot Kortliks in Kos, stuur alle inligting met foto's en video indien beskikbaar na WhatsApp 076 350 6221. Sien julle binnekort weer.